2013 het ek begin ekstra klas gee vir 'n graad 8 seun wat ernstige disleksie het. Ek het alles probeer om vir hom wiskunde te verduidelik, maar niks wou werk nie. Ek het begin om te besef waar die probleem van die meeste kinders in wiskunde lê. In teorie. Die basis van wiskunde lê in teorie. Jy moet eers die beginsel ken voordat jy dit kan toepas. Kom ons gebruik 'n voorbeeld. As 'n kind by my kom en sê, "Juffrou, ek verstaan nie wiskunde nie." Dan is my eerste vraag altyd, wat is eksponentwet 3 magsverheffing? Gewoonlik weet hulle dan nie wat die antwoord is nie. Dan is my antwoord, dis nie dat jy nie wiskunde verstaan nie. Jy ken nie jou teorie nie. So wat is my benadering tot wiskunde? My benadering is in baie gevalle anders as baie ander wiskundeonderwysers. Stap 1. Maak kennis met die beginsel of die teorie. Verstaan dit en leer dit. Stap 2. Verduidelik dit vir iemand anders. Jou pen kan jok oor wat jy van wiskunde weet, maar jou mond kan nie. Stap 3. Wanneer jy die kennis vasgelê het, begin oefen en so vorm jy die boublokke van wiskunde vir latere graad. My droom met hierdie boek is dat die teoretiese benadering wiskunde vir kinders oopbreek. Dat die hoekstene gevorm kan word en dat elke kind met selfvertroue wiskunde in graad 10 kan doen. So kan hy of sy 'n droomstudierigting volg en 'n droomwerk kry. Dan is my werk op aarde voltooi.